Jesus het die volle prys vir ons sondes betaal. Jesus was nie net 'n boodskapper wat gekom het om die weg te wys nie. Hy is God wat gekom het om die weg te wees. Moenie vergeet nie, genade is nie dat God die standaard vir redding verlaag het nie. Dis dat Jesus dit namens jou nagekom het en die rekening volledig betaal het. Wanneer jy die Bybel oopmaak, sien jy dit duidelik. God vra nie vir jou om jouself reg te maak nie. Hy sê die prys vir jou sondes is reeds betaal en jy moet dit glo. Jesus het nie gekom om jou net bietjie beter te maak nie. Hy het gekom om jou plek in te neem. Hy het gedra wat jy nie kon dra nie en hy het betaal wat jy nie kon betaal nie. Aan die kruis het hy die skuldbrief teen jou uitgewis. Nie verminder nie, nie uitgestel nie, nie geïgnoreer nie, maar het volledig betaal. Toe hy sê dis volbring, is die wettige eis teen jou betaal. En toe hy opstaan, het jy saam met hom opgestaan. As sy skuld weg is, is joune ook. Onthou, geloof is nie om te raai of jy gered is nie. Geloof is om te weet Jesus het dit afgehandel. En die beste deel, hy het nie net vir jou betaal nie, hy woon nou in jou. As die skuld betaal is, kan niks jou weer aankla nie. En omdat Christus in jou is, kan niks jou ooit meer van God skei nie. Here Jesus, dankie dat U die volle prys betaal het. Vul ons harte met geloof, vrede en sekerheid dat U werklik in ons woon. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.